Hallo en welkom by ons sessie oor SQL Server fouthantering. In hierdie video gaan ons ondersoek hoe om foute doeltreffend te bestuur tydens datamanipulasie en die uitvoering van gestoorde prosedures. Jy ant 27 los sal praktiese tegnieke leer soos try-catch-blokke, foutlogboeking, terugkeerkodes en stelselfunksies, alles ontwerp om jou databasis glad aan die gang te hou en probleemoplossing makliker te maak. Try-catch-blokke laat jou riskante SQL-kode binne 'n try-blok toedraai sodat moontlike mislukking ingeperk word. Wanneer jy try-catch-blokke gebruik, as 'n fout voorkom, skuif beheer na die catch-blok vir beheerde hantering. Met try-catch-blokke kan jy pasgemaakte foutboodskappe toelaat, opruiming doen of transaksies terugrol om data-integriteit te handhaaf. Foutlogboeking beteken om foute in toegewyde fouttabelle aan te teken om 'n betroubare auditspoor te skep. Deur foutlogboeking te benut, help jy om herhalende probleme op te spoor en auditering en ontvouting oor tyd te ondersteun. Doeltreffende foutlogboeking kan ook insluit dat foute na teksleers of moniteringstelsels geskryf word vir gesentraliseerde sigbaarheid. Terugkeerkodes gebruik die returnstelling om 'n numeriese sukses of mislukkingsstatus uit 'n prosedure terug te stuur. Die implementering van terugkeerkodes is nuttig wanneer prosedures vanuit toepassings of skripte aangeroep word en maak eenvoudige, programmatiese kontroles moontlik. Stelselfunksies soos error gee die foutkode van die laaste uitgevoerde stelling terug vir vinnige statusinspeksie. Met stelselfunksies verskaf error message die teksbeskrywing van die fout om presiese reaksies te ondersteun. Saam help stelselfunksies met presiese diagnose en verslagdoening en verbeter dit duidelikheid in foutafhandeling werkvloeie. Dankie dat jy by ons aangesluit het. Om saam te vat, SQL Server bied kragtige hulpmiddels vir fouthantering, insluitend try-catch-blokke, logmeganismes, terugkeerkodes en stelselfunksies. Deur hierdie strategieë te implementeer, verseker jy dat jou databasisse betroubaar, stabiel en makliker om te onderhou bly. As jy dit nuttig gevind het, moenie vergeet om te like, te deel en in te teken vir meer SQL-wenke en beste praktyke nie. Sien jou volgende keer.